Aand, hallo julle. Jy sien mos dit is 'n laat aand hier by my. Dit beteken self-care time. Face journey, jy weet. Weer eens in een van my man se T-shirts, want hoekom nie? Dit is gemaklik. So ek het nou die laaste rukkie 'n paar navrae gekry oor die microdermabrasion. So toe dink ek baie bekend in my area nie, weer eens, maar toe dink ek kom ek doen nou maar die procedure op myself en record die journey sodat mense kan sien en hoe dit werk en net gemaklik raak met dit. So ek het nou probeer kyk, ek het nou vir hierdie doeleindes vir die laaste week en 'n half, wil ek amper sê, of vir die laaste 2 weke glad nie ge-exfoliate nie. Soos in, ek is 'n groot exfoliator. Ek voel baie weird, maar ek het dit reeds gelos om julle te kan wys wat hierdie masjien eintlik doen en hoe cool dit is. Want hy haal letterlik, hy exfoliate letterlik jou skin barrier, die eerste laagie van jou vel. Hy haal al die dooie vel af, alle impurities, alles. Dit word deur die pypie gesuig. Jy kan sien die diamond tip hierso. Dan word hy hier deur gesuig. So alles wat hy afkrap, suig hy weer op. Dis kom ek die wat ek hierso gesit het. Ek het ander die regte wat as wat jy in die masjienkie insit. Maar vir my, ek weet nie, ek gebruik hulle nie altyd nie. Ek gebruik maar my wattetjie wat ek opsit, dis maar preference. So na die tyd sal ek dan die wattetjie afhaal. Dit is 'n skoon nuwe wattetjie. Iewers is hy eerste is sy ander helfte, want ek deel hom in twee. Ja, hier is sy ander helfte. Sodat julle kan sien wat hy alles afgehaal het. So ja, geniet die journey saam met my. Ek stel net sy vacuum tension laat hy nie, soos julle kan sien, laat hy nie te hard is op my gesig nie, maar ook hard genoeg is dat hy wel enigiets kan optel. Loop hy nou beter is. There we go. Alrighty. Ek het nou my ander pype is geconnect hierso, want hy het 3 ander funksies buite die diamond een. Hierdie een is die diamond een. Hy het verskillende gritte vir jou tipe vel. Ek gebruik nou 'n 160 want ek het baie tight vel. So daar sal jy sien. Ek sit nie soveel pressure op hom nie. My liggies exfoliate. Ek kan in my groot spieël sien, ek moet dalk my lig vir julle so sit, dan kan julle dalk bietjie beter sien wat ek sien. Dit is nog 'n bietjie flou vir my. Maar ja, jy kan sommer al daai skurf, ek weet nie of jy my skurf regtig kan sien nie. There we go, nou is dit reg. Hy help met bloedsirkulasie. Ek moet opbeweeg, maar omdat ek dit op myself doen, vir 'n bietjie is dit bietjie moeiliker. Maar ja, kom ons doen nou. Oh, en ek het ook gesig gewas voordat ek die treatment begin het. So, ek mag dalk nie al die so droog wees soos wat ek gedink het nie. Alhoewel ek nie produkte opgesit het nie. Maar ja, dit voel absolutely amazing. Ek mag dalk 'n hoër grit opsit omdat ek meer gewoond is aan dit. Maar ja, julle wil nie sien dat die gaga is wat hier afkom nie. Ek kort betere lig. Oh, ja. Is 'n bietjie moeilik om so te kyk. Oh yes, please. Ek is ongelooflik droog hier by my langs my neus. Ek slaan sulke soms sulke skilpertjies af. Ek druk nie te hard nie. My suig is bietjie hard, maar like I said, I prefer it. Dit is my preference of my preference. Ek gaan nou die kleiner wit opsit sodat ek my neus en langs my neus kan doen. Dit is makliker om kleiner dele te doen op 'n slag. Kan julle sommer sien? Yes. Ek kan in hierdie spieël sien. Kan julle daai velletjies sien daarso? Hoe hy al die dooie velle afkrap basically. Kyk daar. Hier so. Ja, en ek is nie haastig met hom nie, want so 20 minute lank van hom is net wat nodig is. Ek moet die vel styf hou, maar ek wil vir julle sê, bietjie ongemaklik, maar hy werk fabulous, wat ek dit moet vir julle sê. Voorkop is bietjie meer stywer, so ek hoef nie om regtig styf te trek nie. Ek moet net van verskillende angles af seker maak ek kry al die areaatjies. Hier is my voorkop lyk woes. Dis ook omdat ek nou nie geëxfoliate op hierdie nuwe vel nie, want ek is ook currently besig met die fibroblast treatment. Maar ek is in lyn met my treatment times. Ek moet sê ek is about 4 weke gewag na my laaste fibroblast treatment voordat ek nou hierdie microdermabrasion doen. En julle kan sien, ek meen, ek het 4 weke terug die microdermabrasion, ag, die fibroblast gedoen. Die tweede week daarna het ek geëxfoliate en glad nie weer vir die volgende 2 weke geëxfoliate daarna nie. So al hierdie velletjies wat julle sien is normaal. Dis alles dooie selle wat nou letterlik afkom soos wat ek nou die diamond dermabrasion doen. En dit is baie goed vir jou selsirkulasie en ook fine lines, wrinkles, scarring, stretch marks, acne. So ja, dis regtig 'n wonder produk. Ek is 'n voorstander vir dit. Maar ja, julle kan sien al hierdie velletjies. Och, julle wil nie sien hoe lyk hierdie ding nie. Ek gaan hom nou afhaal. En nog 'n bietjie krap. Ek noem dit krap. In simpler terms, as jy 'n visuele mens is, dan sal ek sê die beste beskrywing vir hierdie is soos om 'n ligte skuurpapier te vat en oor jou gesig te vryf. Dis basically dit. Maar ja, dis nie so invasive soos wat dit klink nie, want daar is verskillende grits. Julle weet, soos naelveltjies het verskillende grits. Ek gaan maar probeer my neus met hierdie ene doen. Hy's 'n bietjie te groot. Ek het 'n kleiner ene vir die neus, maar as ek nou hierdie tissue afhaal, dan breek dit nou die big reveal. Maar ja, hy's nou nie so 100%. OK, ek moes nou net my man se foon gaan haal het, want my battery is flat. So, en sy kamera is bietjie beter. So ek weet nie of julle dit kan sien nie, maar ek diamond nie op my sideburns en sulke goed nie. Maar hier is nog lekker baie velletjies wat nou nie opgesuig is nie, which is fine, want ek gaan dit sommer afwas. Ek weet nie of julle kan sien nie. Maar ja, ek het toe nou nie die kleiner tip opgesit vir my neus nie. So okay, ek sal volgende keer. Ek wil eintlik nou net vir julle wys hoe lyk die diamond tip wat ek nou net op my gesig gedoen het. Ja. Okay. Alrighty, so ek is nou klaar met my gesig. Ja, daar's nog 'n bietjie flakes. Kyk daar. Sien julle? Maar ek sal lightly exfoliate en dan net weer moisture in my skin sit, want hy is nou 'n bietjie droog. Maar is okay, it's to be expected. So my masjien is af. Ek weet nie of julle kan fokus. Fokus. Nie of julle kan sien daar binne nie, maar kom ons haal die tip af. Kan julle sien? Tada! O, kyk al die dank daar binne. Ses. Ses! O, het julle dit nou gesien? Die grand review. Daarom lyk dit of my wattakkie mooi in plek was. Maar ja, daar kan julle sien. Dis nou nie so baie soos wat ek het gehoop het dit gaan wees nie. Maar ek is 'n regular exfoliate. Dit help ook baie met pigmentation, obviously. Kyk net daarso. Al daai is dooie vel. Al daai. Check daar. I mean, check hoe cool is dit. Kyk hoe vel hulle. Maar ja, so ek moet nou ordentlik hier skoonmaak. Dan gaan ek julle 'n goeie nag sê. Maar ja, dit is basically die microdermabrasion. As julle verder enige vragies het, moet julle my vra. Ek gaan bietjie rooi wees. Nie baie nie. Ek dink my rooi gaan nou al gaan sak, want ek het 'n taai vel. Ons almal weet dit. Acne scars. Scar tissue damage. So my skin journey is a long one. Maar dames wat net ligte merkies het of fyn plooitjies het en ja, dit gaan 'n ek wil nie sê miracle cure wees nie, maar definitief na 'n paar sessies behoort hulle al 'n mooi verskil te sien. Ek natuurlik is besig met klomp goed op hierdie stadium, want ek het baie dieper probleme. Maar ja, ek weet nie of julle kan sien nie, maar my gesig, hy lyk sommer 'n bietjie sagter, want hy voel sagter. Dit is wat ek vir julle wou ook noem, want omdat ek nie ge-exfoliate nie, het my pores verskriklik baie congested geraak. Ek was verskriklik vol knoppietjies gewees. Nou voel hy redelik sagter, hoor. So ja, ek hoop dit was educational, en as julle vragies het, vra my asseblief. Ek is, oh, skrik ek nou vir my siekie. Ek is in Kirkney, Pretoria, en ja, check later, bye.